Kom ons sê dit vir mekaar. Hierdie kultuur in hierdie wêreld is een van nog, nog, nog en meer, meer, meer en ek soek al die nuutste en al die beste en ek is net nooit tevrede nie. Dis die kultuur van hierdie wêreld wat ek en jy in leef. Ons fokus is op alles wat ons nie het nie. En dit maak ons ondankbaar en dit maak ons ontevrede. Ek soek nog, ek soek meer, ek soek die nuutste, ek soek dit wat beter is, dit wat vinniger is. En ek sê weer, jou fokus is op alles wat jy nie het nie, wat jy begeer, en dit maak jou 'n verskriklike ondankbare en 'n ontevrede mens. En dis tyd dat ons hierdie ding draai. Sit die fokus op wat jy het. Kom agter hoe baie het jy. Jy het oorvloed, beginnende met oorvloedige lewe in Jesus Christus. Die ewige lewe in Jesus Christus, 'n nuwe identiteit in Jesus Christus. En dan kan jy begin kyk na kos en klere en 'n dak oor jou kop en sulke goed. Hoor wat Paulus vir ons skryf in Efesiërs 5 vers 20. Dank God die Vader altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Daar's die leefstyl wat ek en jy moet hê. Dank God altyd oor alles, dan gaan jy tevrede ook wees.